Baie keer sê ons, ek wil by die Here hoor. Ek wil graag die Here se wil leer ken. Ek wil die Here se stem hoor. Ons hou onsself die reg voor om te besluit of ons gaan doen wat die Here sê. Here, sê vir my wat jy wil hê ek moet doen en dan sal ek besluit of ek dit gaan doen. Jy gaan nooit hoor wat die Here sê nie. Selfs al is die Here besig om met jou te praat. Jy het klaar besluit, jy's die ene wat beheer het oor jou storie. Hoe pas wat God wil hê by my storie in? En as dit nie lekker by my storie inpas nie, dan gaan ek dit nie doen nie. Ek is nog steeds lief vir jou, Here, maar ek gaan dit nie doen nie. Jesus sê, as jy eerlikwaar sê, Here, dit maak nie saak wat jy sê nie. Ek's in, want ek vertrou jou. As jy dit sê, gaan dit goed wees vir my. Ek weet wat jy ook al vir my sê. Maak nie saak wat die konsekwensies is nie. Jy het goeie dinge wat jy vir my het. En as dit is wat jy wil hê, dan gaan ek dit doen. Jy maak daai besluit voordat jy eers hoor wat die Here sê. Jy maak klaar die besluit, ek wil doen wat die Here ook al vir my sê.